Hallo, my naam is Schalk Bezuidenhout en dit, wat ek hier vasthou, dit. As jy nie weet wat dit is nie, dan was jou kinderdag suur, soos 'n suurwurm, nie soet, soos 'n melktert nie. Ek is nou juist hier by Bakhoven, en hulle is een van die enigste vervaardigers van melktert in die Kaapstad center. 27 februari julle is Nationale Melktertdag. Nationale Melktertdag is volksbesit vir Suid-Afrika. Daar is baie dinge wat mense dink Suid-Afrikaners het uitgevind, maar ons het nie, soos brandewijn, brannas. Dit is nie van die af nie. Op 27 februari Nationale Melktertdag, vat jou melktert uit, doen iets nice vir jou melktert, vat hom uit op 'n piknik. Eet hom, dit is die beste ding wat jy vir jou melktert kan doen. Ek weet februari is moeilik vir mense, want in december en januari spandeer mens baie as jy op vakantie is. In februari spandeer mens, vroeë februari spandeer jy baie op Valentynsdag. Maar moenie jou geld mors op rose en sjokolade nie. Jou vrou soek dit nie. Sy soek 'n melktert. Dis al. 'N melktert. Want 'n melktert is ware liefde. Behalwe vir Nationale Melktertdag op 27 februari is daar nog 'n paar belangrike datums wat julle moet onthou. Ek doen 'n hele paar stand-up comedy shows ver hierdie jaar. 8 maart by Selmbos Woordfees, 26, 27 en 28 maart by die KKNK, 11 mei by Atterbury Theater saam met Hannes Brimmer en Kasper Vries, en dan 1 juli by In die Bos. Sien julle daar.